Goeienaand en baie welkom by nog 'n regstreekse uitsending van die nuus om 07:30. Ja, baie dankie dat jy by ons aangesluit het. Hier is nou die dag se hoofnuus. Die familie van 3 sibbe wat dood is nadat hulle 'n energiedrankie gedrink het, wat hulle pa glo met rotgif gemeng het, probeer nog sin maak van die gebeure. Die man van Heidelberg in Gauteng het gewag tot sy vrou werk toe is om die gruwdade te pleeg. Hy het ook die gesin se hond vergiftig. Sy 2 ander kinders is ook van die giftige drankies ingegee. Een het daarvan gedrink en is in die hospitaal opgeneem, maar die jongste wou nie daarvan drink nie. Die man het glo later probeer om sy eie lewe te neem deur 'n oordosis pille te drink en homself verskeie kere met 'n gebreekte bottel te steek. Die inhoud van die volgende berig kan kykers ontstel. Die Kwabane-familie is hartgebroke oor die dood van die 16-jarige Leglogonolo Kwabane, 13-jarige Katlego Kwabane en hulle 6-jarige broer Tebogo Mongwane. Hy het die energiedrankie gekoop en met die gif gemeng. Hy het gewag tot die ma die huis verlaat. Nadat sy weg is, het hy die drankies gemeng en vir 4 van die kinders gegee. Die jongste wou dit nie drink nie. Dit lyk asof hy dit beplan het, want hy het selfs vir die hond gif ingegee. Toe lede van die gemeenskap begin byeenkom het, het hy pille gedrink en 'n bottel gevat en sy polse, maag en keel probeer sny. Toe hy klaar is, het hy 'n foto van sy vrou teen sy lyf gehou. 2 van die broers is dood nadat hulle gisteroggend by die Kanya Lesedi Secondary School aangekom het. Leerlinge en onderwysers is geskok oor die gebeure. One of the child, Lishohonolo, confessed that his dad gave them an energy drink before they can go to school. So there are 5 kids. So out of 5 kids, 4 drank the energy drink. But the last born one, the young one, refused to take such drink. So it happened that after he has confessed that, and then he closes his eyes, and then it was over with him, and the other one also followed, and then the same way, and then they both lose their life, and then in the school premises, in the admin block. Die kinders ontvang berading en word aangemoedig om vir hulp te vra as hulle dit benodig. We are here to give support to the family, nothing else. We are here to allow the family to go through this pain with us, so that they don't go through this pain alone. Die pa is tans onder polisiebewaking in die hospitaal. Suid-Afrikaanse leerlinge het 'n volle jaar se onderrig verloor as gevolg van die COVID-19 pandemie. In die grootste studie van sy soort tot op hede het die navorsingsgroep oor ekonomiese sosiale beleid van die Universiteit Stellenbosch die impak op nagenoeg 80.000 leerlinge ondersoek. Vergelykende toetse van 2019 en 2021 het bevind dat wiskunde en tale erg agterweë gebly het. Die studie in samewerking met die Weskaapse Departement van Onderwys het ondersoek hoe leerlinge in grade 3, 6 en 9 gevaar het. Sistemiese toetse met dieselfde vrae uit 2019 het gewys dat sowel ryk as arm skole die impak van verlore tyd weerspieël. We have to remember that learning losses compound over time. So there really is a need to act with urgency, and that will require also targeting maths and language. These are gateway subjects, and all subsequent learning in schooling and beyond requires mastery in these 2 subjects. So that in the foundation phase, the ability to read, write, count and calculate, and then language and mathematics competencies later on in the later grades are absolutely essential for all learning. Tyd wat verlore gegaan het as gevolg van inperkings en alternatiewe skooldae het veral arm skole swaar getref. Die studie beveel onder meer aan dat skole onder geen omstandighede weer aan sluitings onderwerp moet word nie.
We need to find ways of targeting subjects, and what that means exactly, whether it means reducing the instructional load on other subjects and taking away homework and assessment in those subjects, or suspending some subjects. These are curriculum questions that need to be considered in order to make more time for language and maths. Verlore onderrigtyd kan egter stelselmatig ingehaal word, maar vir leerdlinge wat die hoërskool betree, is dit 'n saak van groot erns om tyd in te haal. Currently, there's nothing in the budget that's been allocated specifically for catch-up, and the issue of reading in the foundation phase and mathematics in the later grades are two areas where some kind of targeted, urgent initiative is required on a national scale. In addition, the education assistance program, that is something that could be tailored specifically to assisting individual learners catch up content from the previous grade. Die studie het ook gewys dat die impak vir jare gevoel gaan word, maar tot watter mate sal bepaal word deur die daadwerklike stappe wat nou gedoen word. Mariska Botha, SABC Nuus, Kaapstad. In die Weskaap het die wrede misdade teen vroue en kinders die afgelope paar maande toegeneem. Die LER vir veiligheid en vervoer, Weziwe Tikana Kotiwe, en die provinsiale polisiekommissaris, luitenant-generaal Nomteteli Mene, het uitgebrei oor operasie Zikona as deel van die polisie se pogings om die ewel te bekamp. Die jongste misdaadstatistieke toon dat die Lusikisiki polisieeringsgebied die hoogste getal verkrachtingssake aangeteken het. Die kommerwekkende toename in gevalle van geslagsgebaseerde geweld het gelei tot 'n gesamentlike poging van die regering, polisie en gemeenskappe om die probleem te hanteer. Meer as 200 sake is weer op die hofrol opgeneem, waarvan byna 120 afgehandel is. What we appreciate more is the law which has just been signed. That when you want to open a protection order, you can do that online. Also, perpetrators are being registered in a national register. I think that will eliminate, because no one would want to see his or name being registered in a national register of offenders, especially for gender-based violence and femicide. That is a positive one. Geslagsgebaseerde geweld brandpunte sluit die OR Tambo Districts Munisipaliteit, Nelson Mandela Bay en Buffalo City Metro in. We are going to gather intelligence and deploy where possible and do crime detection and also involve communication. Part of Sekona is the awareness campaigns, and part of Sekona is focusing on all gender-based violence cases, and also, of course, the murder cases and the rape cases. In fact, all conduct crimes within the province. Slagoffers van geslagsgebaseerde geweld wend hulle steeds tot sosiale media. Vroue praat meer uit teen diegene wat hulle mishandel het, wat dan tot aksie lei. Kommer oor Aappokke neem toe in Europa en die VSA. Minstens 200 gevalle is in 20 lande aangeteken waar die virus nie voorheen voorgekom het nie. Die Wêreldgesondheidsorganisasie sê die verspreiding van die virus kan verhoed word deur betyds op te tree. Dit was die boodskap van die WHO se direkteur van gevaarlike aansteeklike siektes tydens die organisasie se jaarlikse tegniese konferensie vir VN-lidlande. Daar is egter nie rede tot paniek nie. It's not like COVID or other diseases that spread fast, so all those recommendations are not to create anxiety in the general public, but it's more to raise the alert and make sure that we all know what is the risk we have in front of us and we can take the adequate measure in a timely manner. Inenting word aanbeveel waar nodig, maar massa-inentingsveldtogte is nie nodig nie. This is a condition, as described by Dr. Briand, that is transmitted primarily by close physical contact, skin-to-skin contact, face-to-face contact, and therefore contact tracing, investigation, and isolation remain the primary modes of control for the time being. This is really critically important.
Aappokke is endemies aan Afrika. Dis 'n ligte virale infeksie wat aanvanklik gekenmerk word deur tipiese verkoue simptome en geswolle limfkliere. Dit word gevolg deur 'n valuitslag wat ook aan die binnekant van die mond, handpalms en onderkant van die voet versprei. 'n nie-regeringsorganisasie wat plaaslike gemeenskappe bystaan om probleme soos voedseltekorte en armoede die hoof te bied, Harvest, sê al hoe meer Suid-Afrikaners gaan slaap honger. Die organisasie lewer op die oomblik bystand in die vloedgetuisterde KwaZulu-Natal. 2,4 miljard mense wêreldwyd ly honger. Van die is die meeste in Afrika. In Suid-Afrika het 'n geraamde 20 miljoen mense nie genoeg kos om te eet nie. Nikiwe Zondi woon al die afgelope byna 50 jaar in Reservoir Hills. Die plakkershut wat sy met haar 8 kinders gedeel het tydens die oorstromings in April weggespoel. Zondi is die broodwinner en sê dis moeilik om vir elkeen van haar kinders 'n bord kos te gee om te eet. Dit is 'n groot probleem. Kos word by die dag duurder en die onlandse oorstromings het dit selfs meer uitdagend gemaak. Selfs die organisasies wat ons help, trek swaar. Maar ons is baie dankbaar. Ondanks die miljoene mense wat s'nags honger gaan slaap, gooi Suid-Afrikaners elke jaar sowat 13 miljoen ton kos weg. Daar is 'n oproep vir groter samewerking op alle vlakke om oplossings vir die probleem te probeer vind. I just wish that there was a specific call to action, a lot more practical steps. I think that the systemic intervention has to be addressed, where the food insecurity in this country is just completely unnecessary. So I do think that we need to look at agricultural, at the bottom of skills development. Ever since May 2020, there's been a dire need for food amongst children, because we believe that children are innocent, and if children have no food, there's not much they can do. In die stadium strek elke poging om 'n hongermens van 'n maaltyd te voorsien ver in die stryd teen hongersnood. Die stad Kaapstad beplan om hommeltuigtegnologie te gebruik in 'n poging om die voortsleepende krisis van koper en metaaldiefstal hok te slaan. Die Kaapstadse burgemeester Jordan Hale Lewis sê R35 miljoen is vir tegnologie begroot om die stad se infrastruktuur te beskerm. Meer as 50 vermeende metaaldiewe is tussen Januarie en Maart vanjaar in Kaapstad in hegtenis geneem. 'n Spoorwegbegraafplaas van rubber en omhulselmateriaal. Dis die oorskot van honderde kilometer van die stad se metaal- en koperinfrastruktuur. Die impak van kabeldiefstal raak byna elke sektor, van die vervalle spoornetwerk tot telekommunikasie en kragtoevoer. Dit is net miljoene rande 'n week, 'n maand wat gesteel word in die stad Kaapstad. En is nie net ons se kabels nie, dis stad Kaapstad se kabels, dis Eskom, dis Prase, Transnet, Telkom kabels, elke stuk koper wat hierdie kabel diewe kan kry, steel hulle. Owerhede sê die stad se metaaldiefstal eenheid van 49 lede kan eenvoudig nie tred hou met die omvang van die probleem nie. As jou nou substasie nou gevandaliseer is en die kabels is gesteel, dan is dit nie net die beerdkrag wat 'n probleem is nie, dan is dit daar wat ons vat om daai fabriek weer aan die werk te kry. En ons het die werksgeleenthede nodig in die land. So hoe kan ons die werksgeleenthede skep as ons gemeenskap se infrastruktuur nie werk nie? Owerhede het 'n beroep op die publiek gedoen om kabeldiefstal aan te meld. Hulle vra ook die polisie om sy misdaadsintelligensie te gebruik om kabeldiefstalnetwerke te ontbloot. Hierdie is nie net 'n klein diefstal. Hierdie is organiseerde gangsters wat hierdie doen. So ons het die SABC se hulp nodig, ons het Prase se hulp nodig, ons het inwoners se hulp nodig. Die stad sê elke inwoner moet sy deel doen om straatligte, substasies, selfoontorings en rioolpompe veilig te hou teen vandalisme en diefstal deur enige verdagte optrede aan te meld. Vanessa Puna, SABC Nuus, Kaapstad. Die hofsaak tussen die Noord-Gautengse ALR vir regeringskoördinering en tradisionele sake en Eskom is in Hooggeregshof in Kimberley hervat.
Die kragvoorsiener se besluit om die bankrekeninge van die Renosterberg Munisipaliteit te bevries word deur die munisipaliteit betwis. Eskom het vroeër vanjare interdik vir die bevriesing bekom. Dit het 'n rimpeleffek op die munisipaliteit gehad met geen dienste wat gelewer kan word nie en werkers wat ook nie lone betaal word nie. Die hofsaak volg nadat Eskom 'n suksesvolle aansoek gebring het om die Renosterberg Munisipaliteit se bankrekeninge te sluit. Dit weens 'n agterstallige bedrag van byna 100 miljoen rand wat aan die kragvoorsiener verskuldig is. Die Departement van Regeringskoördinering en Tradisionele Sake in die Noord-Kaap sê die situasie in Renosterberg is benard nadat die optrede begin is. Die munisipaliteit sluit Philipstown, Van der Kloof en Tembinkossie in. Die departement sê die bevriesing van die rekening het daartoe gelei dat werkers 6 maande lank nie salarisse betaal is nie en dienslewering is ook in die gedrang. It also put a lot of strain, particularly on our employees, because we could not manage to pay them, for the past couple of months. With the assistance of provincial government, we could manage to pay salaries for at least 2 months, which was the salary bill for November and for December. And those were the salaries that we could manage to pay to our employees. And ever since, it has been difficult for Renosterberg municipality to render adequate services as per our constitutional mandate to the inhabitants of the Renosterberg municipality. Die Hooggeregshof in Kimberley het uitspraak in die saak voorbehou. Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5 uur vanmiddag sterker verhandel teen die vernaamste geldeenhede. Die JSE se indeks van alle aandele het ook gestyg. Die goudprys was teen die sluiting van die JSE hoër en Brent olie is ook duurder.